Vir Republikein is sy die nuusredakteur en vir my is sy my daaglikse leier, maar hier op NTV is hy een van die twee coolste tannies wat nog ooit bestaan het. Uitspeel. Jy is 'n aanbieder vir uitspeel, jy is 'n vrou wat baie hoedens dra, maar vandag spesifiek gesels ons oor uitspeel. Oor die lekkerste hoed actually. Baie van ons kykers het nou al gesien van uitspeel se kort knipseltjies wat ons deel. En dis geskep om 'n prettige program te wees, maar ek dink baie mense weet dit nie. Vertel vir ons ja, ek is 'n ouer joernalis. Wat nie beteken ek is oud nie, maar ek doen al lank die werk. So my beat was of is eintlik maar vroue en kinders, dit lê my baie na in die hart. En ongelukkig is daar baie seer stories ook en op 'n stadium raak jy moeg vir hierdie verskriklike negatiewe seer goeters. Toe dog ek, nee, hel, mens moet lag ook. Mens moet lag. En dis hoe uitspeel ontstaan het. Dit is net dis net ure se pret. Baie pret. Jy en ek glo, as ek dit so mag sê, een van jou naaste vriende, Jo Marie Duddy. Yes. Gaan kuier en gaan wys vir mense hoe dit lyk om oud maar nog nie koud te wees. Exactly. En ek en Jo, ons is so, dis verstommend hoe ons op mekaar ingestel is en wat altyd die snaakste is, Irene, is as ons 'n show doen en ons ontmoet hierdie mense en alles verloop glad, nie altyd nie. En dan vra hulle, maar jy's, hoe lank berei julle voor? En dit gebeur nooit nie. Dit is lekker om saam met so iemand, sy weet wanneer dink ek aan wat en wanneer wou ek dit sê en nie dit nie. Ja, groot pret. Ja, en dit is nogals 'n prettige program, ek moet sê, in voorbereiding vir ons geselsie nou, het ek so 'n paar van hulle gaan deurkyk en ek het nogals lekker gelag vir hulle. Ja, dit is net daai halfuur, Irene, ek moet ook sê, iemand het een van die min negatiewe kommentare was, die tannie het geskryf, julle is belaglik. En sy was nie verkeerd nie, ons is totaal belaglik. Maar dis die hele idee, is dit, ag, as jy net vir 'n halfuur net kan vergeet van al die slegte goed daar buite om jou en net bietjie kan lag dan. Ja. En ek moet sê, ek het nou al 'n paar van die stories gehoor. Julle het so half local celebrities geraak hier met uitspeel. Kan ek maar hierdie een storie vertel? So, ek 'n goeie vriendin wat Jo is, gaan saam met my. Ek gaan dit nou maar sê, ek moes gaan vir 'n MRI scan. En ons stop daar by, mag ek Mediclinic, maar anyway, ons stop daar by 'n hospitaal en ek is baie senuweeagtig en alles en ons is op pad om in te gaan. En hier skree iemand hier van die kant af, waartoe is julle twee op pad? Wat gaan julle nou aanvang? En ek kyk vir Jo en sy kyk vir my en ek besef, okay, hierdie ou dink regtig ons gaan uit. So ons het toe besluit om te reageer en vir hom te gee wat hy wou gehad het, want hy wou iets snaaks hê. Toe sê ek vir hom, ja, ons gaan 'n program doen oor prostaatondersoeke. En ek dink dit het daai man, hy het so dubbel gevou agter sy kar en gelag en ek dink hy is nog steeds, hy wag vir daai prostaatondersoekprogram. Maar dit was so vreemd. Sorry, ou, ja, en by die MRI scan, die vrou wat dit toe doen, het my ook erken. Wat 'n goeie ding was, want sy het toe nou ekstra my hand vasgehou en getroos en geal daai goeters. Ja, dit was net baie vreemd. By 'n hospitaal, by 'n persoonlike ondersoek en ja, maar dis lekker. Dis baie lekker. En laastens, voordat ons gaan 'n bietjie gaan kyk na van uitspeel se onderhoude van die lekker dinge wat julle aanvang. Jy is 'n aanbieder vir uitspeel, hierdie absolute, jy weet, lag, wees 'n bietjie laf. En dan is jy ook 'n joernalis en 'n nuusredakteur wat dan nou weer baie somber en baie ernstig is. Hoe vereenselwig jy daai twee met mekaar? Oh, so dis 'n baie goeie vraag. Weet jy wat, Irene, nee, ek dink die uitspeel, jy ken my nou baie goed, is eintlik wie ek is. Want ek dink as jy 'n nuusredakteur is en as jy swaar stories, hulle verdien daai respek. Nee, Ja. Nie dat die uitspeel dit nie verdien nie, maar nie een van ons, ook nie jy nie, maar niemand op hierdie aarde is net, wel ek hoop so, is net donker nie. So dis nou maar die donker in die lig. Nee, nee. Ja. So uitspeel vir my is, ek wens ek kan dit elke dag doen, maar mens moet sekere goed in jou siel voed. En ja. Ek weet nie of dit die vraag beantwoord nie, maar dis die donker, die yin en die yang. Ja. So as jy jou siel 'n bietjie moet voed met 'n lekker lag, skakel in tot Uitspeel elke Vrydag om Elke Vrydag aand om 8uur. Om 8uur daarso. En gaan like asseblief ons Facebook bladsy. Ja, daar's altyd, ek moet sê, dit is vir my ook 'n lekker brokkie lig in die donker is Uitspeel se sosiale media met al wat 'n ding is. Ja, ons gaan soek lekker goeders. Baie dankie dat jy by ons Dankie, was, Irene. Irene. Ons gaan kyk nou na Uitspeel se onlangse kuier op Rehoboth waar hulle met 'n paar kletsrymers gesels het. Do, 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 do. Siel vir die salf. Dis wat Delikas is. Want dis iets vir jou maag, dis iets vir jou kop, dis iets vir jou hart, dis iets vir jou lyf wat jy kan aantrek. Dis soos 'n pleister op 'n Vrydagoggend as die week te lank is. Baie dankie dat ons hier kan kom kuier. Hoe mooi is dit? Ek sal dit weer moet kyk om te onthou wat ek gesê het. Jy maak my hart seer. Ek is baie bly. Ek sê vir jou dankie vir die noodhulp vir die siel dat 'n mens hier kan kom kuier by Ek wou nog Delikas. altyd 'n dokter gewees het. Nee, maar jy is, nee, jy's nie 'n dokter nie. Jy is 'n sielspesialis. Sien jy? Daar's hy. Is Afrikaans nie wonderlik dat 'n mens sommer net met hierdie goed kan opkom nie, nê? Maar so van Afrikaans gepraat. Jy kan hierdie ouetjie hierso koop. Dis mos daai goed wat hier so teen die deure sit, Ja, jy nê? plak dit teen die muur Of whatever, yes. Daar waar my teks geplak is, ja, dit teen die muur. Jy Maar jy plak dit sê so af. hierdie is jou lese. Luister, leef elke dag as ek vanaand gaan. Ek bedoel, voel mense die hele dag nie anders nie. Dit voel soos 'n Vrydag. Dit voel soos toe ek in die koshuis was en weet Vrydag mag ek plaas toe, nê? Dis daai hele gevoel. Nee, alles is lekkerder as jy weet vanaand gaan jy braai. En weet jy, dalk moet 'n mens so 'n bietjie uit die boks uit klim, nê? Want naweke is ons nou maar braaityd. Maar dalk moet 'n mens sommer net Woensdae is klein Saterdag. Ja, of sommer net Dinsdag aand besluit maar ons gooi 'n worsie op die kole en ons kuier as gesin saam. Alles is anders. Daai reuk van die vuurtjie. Ek moet gewoonlik dan minder doen. Maak dit dan Dit is kos nie. natuurlik, Ja, nee, natuurlik. lekker vir ons vrouens. Alhoewel, dan moet ons braaibroodjies maak. Ek vrek oor 'n braaibroodjie, maar ek is baie lui om hom te maak. Nee, wat Baie dink hoe lui. lekker hy gaan wees, dan maak jy. Nietemin, ek is alweer van die punt af. Delikas en sy heerlike kos. Ek kan nie oor hierdie brood kom, hierdie vorm op die brood nie. Dit is lekker. Dit is Elna van der Merwe van Merwe's Inn wat my brode bak. So ek het elke dag vars brood nou by my nuwe Delikas. By my kleiner Delikas kon ek elke Woensdag en elke Vrydag. Ek onthou, Onthou ja. jy? Ja. En dan moes jy bestel. Maar hoe lekker is dit om nou te sê elke dag, elke dag vars brood. En Ja, dit, want ek sien die brood is ontsettend gewild. Ek baie. Ja, dit dit is nou, vlieg. wel, dis 9:20, die brood is nou uit. Exactly. Ek het Elna gister twee keer gebel om dit te vermeerder, soos die visse in die broodjies. Ja. Maar nou is dit op. Maar mense sou nou byvoorbeeld by jou brood kon bestel, sodat jy verseker is Wat jy verseker is jy het op 'n Vrydag of 'n Woensdag of voor 'n lang naweek 'n lekker vars 'n lekker vars brood. En dan is daar, hier's die interessantste goed. Ek weet nou nie of hier een op die tafel. Ja, hierdie freeze dry. Wat sal ons dit noem? Ja, ek het ook al gewonder Vriesdroog. wat gevriesdroog. Nee, droog gevries. Jogg, Yvonne, wat Ons is sal dit? ons sal met 'n woord opkom. Ons Ons sal hom sal met 'n kry. woord opkom. Die woord sal kom. Ja. Maar absoluut, wat 'n briljante idee en ons het daarvan geproe. Ek het die piesang Piesang is my gunsteling. Lekkerder as 'n vars piesang. Regtig. En daar's nie gepeter nie. Dis soos die liewe Heer hom gemaak is en hy's droog gemaak. Net so jy kan hom nou net so eet as 'n snack of die stappers is baie lief om dit in te pak. Want ek sien daar soutgoed ook. Daar is byvoorbeeld lekker butternut en beet. Ek bedoel, as jy nou vir jou 'n reisie op jou stap, as jy die Nylkloof stap of wat ook al, jy maak jou reisie gaar, jy sit van daai in die gedroogde ui, gee dit heerlike geur. Ja, dis 'n ongelooflike produk. En dit is ook iets wat ons nie geken het nie. Wel, ek het dit nie geken nie. Nee. En hoe lekker is dit nou? So dit is Yvonne Steenkamp, Wonderlik. hulle boer daar by Stampiet. Sy doen dit, so dis heerlik om Yvonne se produkte ook hier te hê. En weet jy wat vir my, hierdie is vir my baie interessant. Die tallow. Tallow, vertel vir ons van Dit is tallow. Wagyu tallow. Ja, So, en dis net daai vreeslike dier, bees wat met die vet so gedeurspek is. Dit lyk soos of hy geweef is van vet. So dis my Jolene vriendin wat dit maak. So daai Daai tallow is al 7 keer gerender, so hy ruik na niks. Hulle noem hom nou jou healthy replacer vir 'n olyfolie. Maar kyk, olyfolie kan nie regtig warm maak nie, maar hier kan jy kan in hom braai, jy kan in hom fraai. Jy gebruik net so klein bietjie. So daai pot gaan lank hou. Jy hoef hom nie in die yskas te sit nie. Werklik, hy? Ja, werklik. Ja. Jo. So ja, dit is nou die nuwe woord wil ek amper. Dis nou die inding. Dis nou die inding. En dis wrinkie waar 100% Namibies. Absoluut. Die beeste loop hier. Ek het ook hulle lekker wagyu chili beef. Ek sien Chili so bites, ja. Dis baie lekker. So ja, dit is 'n groot voorreg om dit hier te hê. Weet jy wat vir my so wonderlik is van al die goed wat 'n mens nou hierso sien, hè? Daar was 'n tyd toe Namibiërs as hulle Suid-Afrika toe gaan, veral Suid-Afrika, seker ook oor see en so aan, maar wat ons in tuisnywerhede ingestap het en gedink het, wow, kyk hoe mooi is dit, kyk hoe lekker is dit, kyk hoe anders is dit. En wrinkie waar. Nou is dit hier, nou doen ons mense dit self. Dit is baie lekker. Dit is absoluut fantasties. Wat se Dit is heerlike groenvye. Slaat maar swaar. Dit is appelblaar, Marissa Blou, die appelblaarprodukte. Sy doen ook hierdie yoghurtkaasballe. Dit is Sy doen daai gestopte pepperdews. Ja. Ja, al daai goed, ongelooflik heerlik, heerlik. Haar goed is fantasties. Haar goed is produkte is nogal redelik oral. Maar ek het klein begin in my delikas met my klein deli met min van haar goedjies. So weet jy hoe lekker is dit om al haar produkte te hê. Heerlik, ek het nou plek. En wat 'n pragtige boodskap hier op die dekseltjie. Familie is soos takke aan 'n boom. Almal groei in verskillende rigtings, maar ons wortels bly as een. Want dit is so 'n huisgevoel en 'n tuisgevoel amper meer as 'n huis, as 'n mens nou al hierdie wonderlike goed kry. Ek is heeltemal Hoorie, my plaasbotter. Jou plaasbotter. Vertel vir ons die storie van die plaasbotter en die reën. Dis Leonie van Tonner, hulle boer by Leonardville. Sy doen my botter en my room so lank soos wat hierdie kas bestaan, maar kyk hoe geel is daai botter. Dit lyk soos kaas. Die reën, die gras maak dat dit nou so lekker geel is. Die room is nou net so geel. Hoe droër dit was, hoe witter is dit altyd. So toe die geel nou kom, toe sê sy vir my, o, jammer vir die geel botter. Ek sê, oh, dis mooi. Wat is dit? Geel botter? Dis verskriklik mooi. En haar botter is lekker. Ek moet sê daar's 'n paar goed waarvoor mense kom. Dis die vars brood, dis die botter, dis hierdie heerlike beskuite van Mariaan, hierdie kuierkrummel. Kuierkrummel. Wat 'n ek wil hom nog so baie moeite doen met 'n karremelkbeskuit. Hy is dan nou deur die vleismeel gesit. Hoe mooi is hy? Liewe makker. Heerlike gesondheidsbeskuit. So ja, dit is net 'n voorreg om met die bietjie meer spasie vir al die oulike vrouens te sê ja, bring. Jy konfyt kom koop, 10 botteltjies appelkoos konfyt bring. Waar kom jy aan al die Namibiese vroue wat hierdie goed doen? Weet jy, elke een is omtrent oor my pad gestuur met 'n storie. Dis hoekom ek net nou al vir jou gesê het, die mens agter al die goed. Dis 'n storie wat jy kan doen. Ons kan nie wag nie. Ons kan nie wag nie. Ons is op pad. Ons is op pad. Beslis. Ek gaan al julle name gee. Julle moet gaan kuier. Ja, en selfoonnommers. Ja. Wag vir die oproep. En heinde en verre. Dis wat dit so lekker maak, van verskillende dele van 'n mens. Ja. So dis heerlik hier. Dis een ding wat ek en Henry het ook nou al gesien het, veral as ons baie platteland toe gaan. Weet jy, Windhoek is vir my, dis asof ons vasgevang raak in hoe die dolheid en die leegheid van die moderne bestaan. En amper jou default setting is, jy gaan sit in sak en as, want jy's moeg en dis genoeg. Platteland. Die mense dink uit die boks uit. Hulle vat die lewe se houe, aanvaar dit asof dis deel van die lewe. Wat doen ons nou? Ja. Dit is vir my ongelooflik wat Namibiërs doen. Dit is 'n woestynland. En kyk net wat 'n ongelooflike produkte dit maak. Maar ons is die land met die lekkerste vleis. Dit weet almal. Nee, dis 'n vleis is 'n koei. No pun intended. Ja, nee. Maar ja, en nog vele ander dinge. So dit is regtig net 'n voorreg om dit hier te hê in my winkel en dis nou, sorry, al die produkte. Maar hier's ook goedjies. Mooi goedjies. Ja, jou begroting is iets van daar bestaan nie so woord as hier toe kom nie, want dit is net op by die kant my begroting. Ja, ek dink as jy alles sê op 'n R300 begroting, ons gaan ietsie kan opmaak. Ek wil alles hê. Nee, alles hê. Ek wil alles huis toe vat. Daar was iemand, ja, daar was iemand een keer by nog by my ou deli, een van my vriendinne se dogter het vir my gesê, "Tannie se huis is seker vreeslik mooi." Ek sê, "Nee my kind, alles moet in die winkel wees. Ek kan nie alles vat wat hier is nie, nê." En my man herinner my ook daaraan. Ja, want ek wil nou juist vir jou vra. Is dit nie vir jou erg as iemand van die goed vat nie? Ja, as ek sulke mooi matte inkry, dan dink ek, daai mat gaan so mooi lyk daar. Maar weet jy, en dan stap 'n simpel mensie in en koop dit. Koop hulle dit, maar dan lyk hulle plekke so mooi. Ja. Vra altyd foto's om te wys. Want dit is ook lekker om te sien wat ander mense met matte doen, hierdie lekker buitematte wat nou kom. Die buitematte is wonderlik, is die inding nou. En soveel mense sit hom binne en dan lyk dit net so mooi. So ek hou daarvan om foto's van my kliënte te kry om weer te post dat mense kan sien. Kyk hoe lyk dit eintlik nou regtig, hè? En dit pas in elke huis en elke een se smaak en elke een se alles. Ja, en daar's so verskeidenheid. Daar's funky, daar's meer tradisioneel, daar's bietjie retro. En dit is wonderlik wat mense doen. Waar kry jy al die mooi? Dit is nie alles Namibies nie. Dit bring jy in. Weet jy die waar mooi kry jy dit? Kyk, Aldeline het baie gehelp om te source en te soek vir goed wat mooi is en wat is nou in en wat is nou waar. En haar kinders is in Stellenbosch, so ek dink sy het lekker altyd oral vir ons gaan kyk. Wat is nou hier, wat is daar wat mooi is. Ja. So my pewter en goed kom uit Suid-Afrika. Baie van my lapgoed, my matte kom uit Suid-Afrika. Maar weet jy, dis so lekker met die hoe mense inkom. Soos ek het ook runners wat plaaslik gemaak word deur MC Designs. So hier is nou baie lapgoed actually ook van van Namibië vrouens. Maar ja, mooi lapgoed tradisioneel kom uit die Kaap uit, die mooiste lap is maar daar. Ja. En ag, wie hou nou nie van 'n mooi lap ding? Ai, vrou. So dit is kan so baie met hom doen. Mooi huisgoed, mooi ag, is pragtige goed. Ja. Ag en ook maar net om te dink, wat is iets anders? Wat is 'n geskenkie wat nou nie in 'n groothandelwinkel is nie? Presies. En ek dink as jy iets soek, jy gaan hom hier. Jy gaan hom beslis hier kry. Jy stap hier in en iewers gaan jy iets kry. Ek sien Ingrid, ons producer, vervaardiger, sy begin op haar horlosie kyk. So ek dink my tyd met jou is besig om uit te hardloop, maar voor ons tot sien sê, ek wil hê jy moet vir ons ietsie daar lees, want dit is beautiful woorde. Ek sê altyd as iemand instap en hulle wil hom hê en hulle ken nie vir Jolandi nie en hulle ken nie vir Sit aan die Ketel nie, dan sê ek altyd, okay, ek gaan vir jou ietsie lees. En dan gewoonlik koop hulle die boek, want dit is hoe mooi sy skryf. So sy skryf: Ek was nog altyd 'n bietjie jaloers op Geel. Geel lag altyd. As Geel kon praat, sou dit sê jy hou van my, jou nie. Ek dink God het 'n plan met Geel. Die natuur giggel in geel. Die son beloof in geel. Die seisoene groet in geel. 'n Mosterdsaadjie, goudgeel. Dis hoekom mense wat glo altyd lag. Ek dink die kleur van glo is geel. Mense, ek het nogal baie van geel gehou nie tot ek dit gelees het. Nou is dit ja, weet jy, en dis asof wat daar gesê word met die reën saam vir my hierin vergestald word. Die oorvloed van geel. Van geel, van glo, van guns, van seën van die Vader. Ja. Absoluut. Dit voel vir my asof ek by 'n terapeut was. Baie, baie, baie dankie. Ek sê vir julle dankie. En ek weet, jy moet hiernatoe kom. Maak nie saak met watter rede nie. Jy gaan hier uitstap en jou beker gaan oorloop. Die sak vol goed wat ons altyd gekoop het, staan tussen. Ek dink die hemel lyk so en ek sit saam met Matilda Venter. As julle mooi onthou, het ons al by Delikas gekuier, maar Delikas is nou op 'n nuwe plek. Dit is so lekker hier by jou, Matilda. Wat ons gaan weer bietjie terug toe Delikas begin het. Wanneer het julle begin? Nee, dit was in COVID. Dit was in COVID 2021. Ja, by jou huis. Ja, by my huis, Julie 2021. Ja, het Delikas begin en Ek het 'n liewe vriendin Aldeline, onthou jy Aldeline Brand, was my vernoot gewees. Sy het altyd mos vir haar man gesê sy wil net 'n trokkie met mooi goed hê en ek het met die olie mos begin. En ja, en my man het net toe ons weer sien, toe het ek 'n winkel in my garage. En dit was wonderlike jare, dis hoekom die foto altyd daar sal bly om my te herinner waar dit begin het. En toe het Aldeline my nou Maart laas jaar verlaat vir die plaas permanent. Wat ons is nie kwaad vir haar nie. Ja, sy is definitief. Ja, as die plaas nie so mooi was nie, dan sal ek kwaad gewees het. Ja. So Aldeline is toe terug plaas toe en net daarna het ek Jolandi Britnelstein, jy hou nou heeltemal en psalms aan. Ja, kyk hierdie stunning boek. Sy het 'n blog, Sit aan die ketel. Ja, dis sy van Sit aan die ketel, ja. Weet jy, en ek het haar goed gelees en dit was altyd vir my so inspirerend. En ek het net een aand gehoor, maar sy is in Windhoek. Jo, en ek sien tog gelukkig is my buurvrou op daai stadium wat agter my bly, wat dit reël. Ek sê, is daar nie nog 'n plekkie vir my nie? Ja, en ek gaan toe en ek vat twee vriendinne saam. En dit was toe 'n wonderlike oggend daar by River Crossing en toe sê sy maar die volgende oggend hou sy 'n visiebord kursus in Gobabis. Ek sê is daar vir ons plek? Sy sê nie eintlik nie. Ek sê ag asseblief. Gaan ons drie vriendinne en toe doen ons hierdie vision board kursus en weet jy, daar het my droom eintlik begin. Ek het so half jy weet, sy spandeer nogal tyd in die woord. Ja. Raak bietjie stil. Ja. En jy luister vir daai stem, nee, ja. En dit was so half 'n bangerige, twyfelagtige, moet Delikas groter, moet ek bly soos ek is? En dis rondom die tyd wat my man hulle actually die fabriek gekoop het en hiertoe getrek het. Toe sê hy, daar sal altyd 'n gaatjie vir my wees, maar ek kon nie lekker my kop rondom 'n industriële gebied kry nie. Ja. So dit nou daar gelaat. Kan nie myself in die suidelike industrie sien nie. So dit was of dit of ek moet nou daai Pilates studio daar langs my verliefde Arlene uitsit en dit gaan nie werk nie. Maar in elk geval daardie droom begin en weet jy, laas jaar, einde van die jaar, hierso so net voor Desember kom maar so 'n lieflike plaasvroukie diep daar uit die suide. Dan is Isla Loupsher na my toe. Vroeg een oggend, hare is nog nat, ek is nog nie reg vir die winkel nie. Sy sê asseblief tannie, kom so ver. En ek gesels en weet jy, ons het net die ongelooflikste tyd en sy vertel vir ons hoe droog is dit daar. Ja. En hoe haar dogtertjies vir die bokke en die skapies met die blokfluit speel. Ag nee, hoorie, ons het gehuil, ons het gelag, ons het gebid. Daar was nog 'n liewe vrou en ek kan tot vandag toe nie onthou wie dit is nie, as jy hoor, onthou my. Wat ook vir haar gebid het en sy is nog terug daai aand en sy het net vir my boodskap gesê en net gesê dit was net ongelooflik en lekker. Ja. En sy het geskenkies vir 'n vriendin wat baie siek was kom koop en nie weer van haar regtig gehoor nie. Ek het so in Desember vakansie ingecheck. Ek dink ek was ook graag vir haar vra of dit al gereën het, maar jy weet dis 'n moeilike vraag. Ja, want wat as hulle sê nee, ja. Wat as hulle sê nee en sy sê ek kan nie nog eintlik nie, maar die hoop is skaam nie, so bietjie om die huis. 4 Januarie stuur sy vir my voice note. Henriette, en sy sê vir my voorspoed vir die nuwe jaar en ek is net op haar hart en sy het 'n droom gehad van my en Delikas. Wow. En sy ken nie my omstandighede nie, sy weet nie waar ek was nie, sy weet nie van die vision board kursus nie. En sy sê vir my, en tannie is in die suidelike industrie. Wow, daar is jou antwoord. En dis 'n bietjie soos 'n pyjamas en jam gevoel. Nasionaal in die Kaap en Somerset West en daai industriële gebied was. Dis nie naaste by so mooi pyjamas en jam nie. Ja. Maar ja, en dit was net, ek het vir my man die voice note gespeel, my dogter van die Kaap was nog by my in die bed, Simone, en ek huil en sy verstaan, ek speel dit vir haar en ons huil. En my man sê, maar dis mos nou jou antwoord. Ja. En weet jy, toe was ek nog so bietjie huiwerig. En dis wonderlik om 'n man te hê wat gedrewe is. Ja. So hy het net vir my gesê, luister hierso, kom, ek moet hier vir jou toemaak, laat dit nie so, en ek moet daar en so. Ja, en hier is dit. Toe is dit geverf, toe huiwer ek nog en toe sê hy vir my, okay nee, datum. Ja, dit is nou, dit gaan nou gebeur, en ja. En het my actually met die datum gehelp en gesê, na daai lang naweek 25 Maart, toe maak ek oop en weet jy, ek kyk nog nie terug nie, die mense van Namibië is ongelooflik. Ek het nie gedink hulle sal agter my aanry hiertoe nie. Wel nie my nie, maar dat is duidelik. En hulle gaan soek vir Delikas. Nee, hulle gaan soek hom. Maar Lorette Liebenberg, een van my ander vriendinne, het eintlik gesê, weet jy, Windhoek is eintlik 'n relatiewe 7 minute van alles af. Dit is, en ek dink dit is wat dit lekker maak. So hier is ek en kyk hoe lekker is dit om vir al die plaasvrouens ja te sê, vir hulle goed. Dis lieflik. Weet jy, Joe gaan nou meer gesels oor die produkte, maar ek wil nou van jy nou oopgemaak het Maart tot nou. Ja, ek weet nie eers, daar is so baie lang naweke nou, ek weet nie meer wat se dag dit is nie. Die gevoel van Delikas, want ek onthou toe ek en jou die eerste keer gekyk, daar was 'n ek wil nie sê vibe nie, maar daar was 'n gevoel. Jy voel gebless as jy uitstap. Dis wat ek wil sê. En dis nog steeds hier, nê, nee, Matilda. Weet jy, ek hoop so. Want dis wat jy wil hê, nê. Nee, buiten jou produkte, maar daar moet ook 'n Absoluut. Jy moet iets vir jou siel ook kry as jy by Delikas was, nê. Nee. Dit is eintlik mos nou maar Delikas. Ja. So ek dink die feit dat ek nou 3 tafeltjies vir koffie het, maak dit bietjie moontliker. Ja. Want as jy daar gekom het en dan is daai een hokkie daar. Stap so in die hoek, ja. Sit, dan dink jy, ai, nou wat ek wil ook daar sit, So ek dink ek gee dit hier. En André het sommer miskien sy kan dalk saam doen. Sy sê partykeer sy is die koffiemaker onder andere. Net vandag. Net vandag. Anders is sy 'n liewe vriendin, ja. Maar ek dink sy sal vir jou sê sy kan nie meer net na my toe kom nie. Ja. Ek dink dit is iets waaraan ek self gewoond moet raak. Maar weet jy, ek vra nog elke dag vir Here dat elkeen wat hier instop sal voel. Ja. Dit was nou lekker. Ja, dis half Delikas is soos jou sendingveld. Absoluut. Matilda, ervaar jy dit ook so? Definitief, en dit is wat so lekker is. Daar's nou nog meer mense wat ek ontmoet, ja, met wie ek kan gesels. Ja. En die kosbaarste is al hierdie die vrouens in Windhoek. Ja. Die plaasvrouens wat hier inkom, wat die wonderlikste goed doen. Dis hulle stukkie sielskos, nee. En weet jy, met daai klein plekkie, as mense sê, ag, kan ek nie vir jou dit doen nie, of kan ek nie vir jou beskik? Ek kon nie ja sê nie. Onthou jy hoe? Ja, dit was 'n motorreis. Ek dink dit is so, ja. Ja, so groot soos my deli gedeelte nou is. Ja. En nou kan ek ja sê. En nou kan ek wil so graag, dis eintlik iets wat julle moet doen, met al die oulike vrouens onderhoude hier. Ja. Hoorie, want Namibië het ongelooflike vrouens, nee. Jy hou nie wat in Leonard wil is op my botter en my plaas room, vir lekker vet biltong doen. Ja. Nee, en ek het 2 ongelooflike vrouens wat my beskuit doen, een my wit, een my bruin. Ek het batche heerlike skaapvleis, ja. Nee, ou nie se vark. Nee, hierdie oulike vrou in Stampriet wat die freeze-dried goed doen, die ja. Steenkamp. Ek kan nie opnoem nie. Ek wil nou vra hierdie Jolandi Britnell-Steyn, jy vertel gou van die vision board wat jy gedoen het. Wat is dit? Is dat jy sit 'n prentjie wat jy vir jouself wil hê op 'n bord? Vrouens wat ek dink ons was so 15 of 18 actually daai dag wat heerlik gesit het en dan begin sy deur tydskrifte lê oral. En dan begin sy so 'n bietjie jou mind piek en sy het ons uitgestuur tuin toe en sy het gesê, gaan dink gou, vir 'n paar vrae gegee. Waar jy was, waar jy is en waar jy op pad is. So. En wat is jou droom, nee? Wie vra nou nog vir jou wat is jou droom? Exactly. En wat is jou droom? Ek het geen idee nie. Ek ja. Is dit nie hartseer nie? Dit is. So die stil word saam met dit was nou heerlik, né? So waar was jy? Waar is jy nou en waartoe wil jy gaan? En daar was so 'n bietjie van waar trek jy in jou verhouding met die Here? Ja. Ja. Hoor jy sy stem? Ja. Of nie heeltemal nie, kom nie. Daai stilte. En dit is die eintlike ding, is daai stilte, want waar kry mens nou nog dit? Ja. Jy moet dit self vir jouself maak, jy moet gaan soek. Veral ons vrouens, nee, Matilda. Ons moet. En veral as dit so besig raak. Ek het eers geskel, my man ry nou Dinsdag en Donderdag 4 uur fiets in die oggend. Wie ry 4 uur fiets? Maar die Here het my net op toe begin wakker maak. So, ja. Nou sien ek uit na Dinsdag en Donderdag, want ek kan so bietjie stil word en ja. Nee, so bietjie dink en alles. Maar ja, dis eintlik dan toe nou ook by die visiebord waar my droom, waar ek vrae begin vra. Delikas, moet ek vergroot? Ag, en dan is daar baie goeders. Ja. En jy kan jou hele lewe invul, persoonlik, familie. Is dit instinktief, Matilda, dat jy instinktief gaan jou hand vir 'n prentjie, dat jy actually die prentjie kies voordat jy regtig besef in jou gedagtes, maar weet jy, dit is, sê nou maar, dit is nou nie my prentjie nie, maar 4 uur yoga doen, dit is nou iets stupid. Ja. Maar dat jy instinktief gaan vir prentjies, so jou hart kom eintlik uit, dis eintlik wat ek wil sê. Ja, ek dink. Maar jou hart is bo jou verstand. Ja. Ja. En as jy so stil raak, ek onthou as ek nou my visiebord gou weer voor my sien, want ek het hom toe sommer langs my muur geplak, dat ek dit kan sien. Ja. En Jolandi sê ook vir jou, doen dit. Om elke dag te kyk en te vra, waar trek ek, waartoe gaan ek, waar is my droom nou? Ja. En ja, so dit was lekker. So daar was 'n prentjie wat ek spesifiek toe onthou wat baie reël was, ons tweelingseuns is hier by ons in Namibië en die een is al getroud. Sondag het ons familie ete. Ja. En daar was so 'n mooi tafel wat so pragtig gedek is. En dis eintlik waar dit ook begin het vir my om te dink. 'n Familie Vat dit vas, maak dit 'n tradisie en prentjie geplak en gesê familie Sondag etes, né? Ja. So, al sulke tipe goeders. Die woord gasvryheid het ook opgekom. Ek onthou nou want hy was groot en ek het dit half saam met Delikas gesit en vir Here gesê, gebruik my, want dit is eintlik een van my gawes. Dit is beslis, ja. En so, om vir jou idee te gee. So hy gee definitief woorde, prentjies, net waar jy op daai oomblik trek, goed wat na aan jou is. Ja, wil jy laat gebeur? En dit is half 'n, nie half nie, ek dink dit is 'n aansporing, nê, want nou het jy dit, ek dink ons is ook baie keer bang vir nuwe goeders, maar as jy hom nou daar sien, dan maak dit 'n werklikheid, nê. Ja. Ek kan nogal so 'n bietjie vreeslik opgewonde raak oor iets en dan raak ek vreeslik bang. Ja. En dan trek ek heeltemal terug. Ja, maar dis nou te groot. En dit beteken nou ek moet dit nou doen en ek moet myself daar buite sit. Ja. So ek is so bly my man het my so bietjie, ja, weet gehou daarby. Ja. My bietjie gedruk. Ja. Jy het dit nou gesê, so kom Matilda, jy kan nie net sê nie. En 'n bietjie deel daarvan was eintlik ook nou dat jy dit net al genoem het, al die vakansie daar in Namibië, né? Ek was bang, wanneer moet ek oopmaak? Ja. Wanneer is 'n goeie tyd? Want oorweldig. Ja. En ek weet nie of jy nou by ook so ervaar nie, maar as daar op skole sport is of as lang naweke, kyk as jy 'n plaas het, dan gat jy. As jy 'n veehuis het, dan gat jy. Ja. Die straat van Windhoek is leeg. En dan is hy leeg. Exactly, ja. Ek dink my timing moet reg wees. Ja. Maar weet jy, as jy vrede in jou lewe het. Ja. Sy timing is perfek. Perfek, ja. As ons net luister, né? Ja, as ons net luister, dis daai stil word en luister. Wel, ek kan ure gesels met Matilda, maar ek gaan nou vir jou 'n kans gee en sy gaan nou gesels oor, Matilda het nou so hier en daar genoem van die produkte wat sy het en die ongelooflike vrouens van Delikas, net hierna. Toe, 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 toe. Siel vir die salf. Dis wat Delikas is, want